Goeiemorgen, baie dankie dat ek weer vandag in jou huis kan kom en saam met jou kuier. Wil ek vandag hierdie gedagte met jou deel. So gister se kant, toe kry ek 'n memory in my Facebook van foto's wat ons geneem het so 8 jaar terug en het neem my terug na die dag waar ons hierdie foto's geneem het en wat ons gesels het en hoe ons het geniet het. En net so wil Paasfees ook hierdie gedagtes van wat Jesus vir ons beteken het, vir ons terugbring. Paasfees is nie net nog 'n datum op die kalender nie. Paasfees is werklik waar hierdie gebeurtenis wat plaasgevind het, wat 'n verandering in my lewe moes gebring het. En as dit daardie verandering gebring het, dink 'n bietjie terug daaraan. En as jy nog nie vir Jesus ontmoet het nie, hier is die geleentheid waarom jy kan ontmoet en daai experience kan ervaar van dat hy die verlosser is vir jou lewe en 'n persoon met jou wil connect. Ook bring het hierdie gedagte by my toe Jesus die laaste keer net voor hy gesterf het, saam met sy disippels ete gehou het, het hy vir hulle brood gegee en vir hulle beker gegee en gesê, neem, eet en drink tot 'n nagedagtenis aan my. So dikwels vergeet ons baie keer wat Jesus vir ons gedoen het en Paasfees herinner ons net weer eens aan dit wat hy vir ons gedoen het. Ek wil jou nooi Vrydag wanneer ons goeie Vrydag diens gaan hou met die video wat ek gaan uitstuur om saam met my nagmaal te hou en te dink aan dit wat Jesus vir ons gedoen het. Baie dankie. God bless.